Judy Watson, 'n graad 1 leerling aan die Dr. C.F. Visser skool, het nie net gister haar eerste skooldag beleef nie, maar op die koop toe ook haar arm gebreek. Ek het hier so opgeklim daarso en toe daar gehou en toe maak ek so en toe val ek af. Toe het ek vir hulle gesê hulle moet gaan die juffrou en toe staan ek op en toe gaan ek in die klas in en toe sê ek vir die juffrou, juffrou, ek het my arm gebreek. Sê vir 'n bietjie vir Tannie, wat het mamma toe vir jou gekoop by die winkel? Sy het vir my koek gekoop en ek het 'n koeldrank gekoop. 'n Lekker groot koek, né? Ja. Het jy hom opgeëet? Ja. Sjoe, maar dit was seker al klaar drama om te kom aflaai en 'n paar trane wat toe al weggevee is en toe. Ja, wat en toe die skool nou bel, sit maar ek groot, jy skrik mos nou maar so vir jou sê die kind het seer gekry en sy was heel alright tot mamma in die kar geklim het en toe huil sy verskriklik maar. Judy is egter min gepla en swaai steeds aan die klimraam, vir tyd en wyl met net een arm.